Eso sí como Pairwise. Wel, daar Is lekker dit lekker. Nee, wel? ooit jy moet jy moet jy maak van Nou, Fairways. ek speel maar vandag wat maar Fairways, hulle en praat. Fairways praat hulle ook Afrikaans, Hulle sê. praat Afrikaans, Ja, ja. ek is Wat gewoon. ek het ook gehoor, ja. Is jy so sy loop oor die pad en dan praat hulle Engels, Is maar jy nie. waar, ja, ja. Dit is, is wat, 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 wat ek hoor wat jy sê vandag gebeur. Ja, nee. Ja, maar oké, okay, daar is nou standard grade in die, ja, nee, ja. Standard grade. Is seker van die dinge, so van die, grade. Avenues up. That's right, ja. First Avenue. Praat Dat is Engels. Ja. En Second Avenue een beetje beter, hè? Ja. Een beetje sport. Goed, ja, als je bij Sixth Avenue komt, ja, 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 Bij Ninth Avenue is another time. Ek is gries, jong. Drie vrae, wat was die woord nou weer van die van nou? Klop, dis 'n boom. Klop, dis 'n boom. Ja, daai sien net 'n opgemerkte naam nie. Nee, is die ware naam. Like helikopter jokte nie. Wat is hy? Helikopter jok op helikopter jok. Jy moet dit, ek het naam by mekaar sit. Ja, ja, ja.